Baie dankie julle. Ek vra gou dat Henny en Rensha heel gou na vorentoe sal kom asseblief. Waar is julle? Ek gaan ons nou op die spot plaas en vir vra vir hulle vir die gemeente spot nie. Vir die gemeente hulle waar die doop gaan nie. Ek het in my eie lewe verskriklik lank met die doop gestruggel. Ek het so 'n bietjie charismaties in my hart en ek het baie lank gewonder nou hoekom doop ons regtig kinders in die kerk. Hulle verstaan nie wat gebeur nie. Hulle is nie regtig betrokke by die proses nie. Hoekom wag ons nie met die NG Kerk ook tot die kinders bietjie groter is om dan gedoop te word nie? En ek moet bely, ek dink ek het eers die werklike betekenis van die doop verstaan toe ek my dogtertjie so 4 jaar gelede gedoop het, die vorige God om onsself te gedoop het. Toe ek besef het dat hierdie klein lyfie wat absoluut niks verstaan nie, hierdie klein lyfie wat nog net weet van vreet en doeke maak en slaap, nie besef het eers van God het nie, dat die Here op daai spesiale oomblik vir hom sê en sê, hoorie, Linnea, jy is myne. En toe ek my dogtertjie gedoop het, ek vir die eerste keer verstaan hoekom ons dit in die NG Kerk doen, want dit is die absolute beklemtoning van 'n God van genade, wat na kind toe afpik wat niks verstaan nie en sê, hoor, jy is myne. En al vat jy 10 jaar of 20 jaar of jy hele lewe lang net vir jou sterfbed en besluit op daar te reageer, my commitment is geldig van nou af, maak nie saak hoe lank jy vat nie. So ek graag gee dat jy moet gou jou dogtertjie Katrien vorentoe bring, ek weet nie wie bring haar aan, ouma of oupa of iemand nie. So ek gaan vir Katrien inbring. Ek gaan ook vandag 'n bietjie anders te doen. Gewoonlik vra ons net die vraag vir die ma en die pa, maar omdat julle nou al reeds 'n dieretuin in mekaar geslaan het, julle is nou al reeds vir die derde een besig, het ek gedog om sommer julle as gesin saam voor te roep en die vraag vir julle te vra. Die eerste vraag is waarop julle moet antwoord, is bely julle dat, alhoewel ons eintlik allemaal onder die oordeel van God staan, allemaal verdien om gestraf te word deur die Here, dat Katrien aan die Here behoort, en dat ons al vandag doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, omdat sy vir hom ongelooflik spesiaal en kosbaar is. Die tweede vraag op die moet antwoord is, glo julle dit wat ons hier in Oosterlig leer, ooreenstem met wat die Bybel ons leer, hoe ons gered kan word, hoe ons verhouding met die Here reggemaak kan word, deur hoe Jesus ingegryp het in die geskiedenis om vir ons sondes in die kruis te sterf en op te staan uit die doodheid. En die derde vraag is, beloof julle dat julle bes sal doen om vir Katrien groot te maak in 'n huis waar God teenwoordig is, in 'n huis groot te maak waar sy daagliks met God se teenwoordigheid gekonfronteer word met sy liefde en sy genade. En dat jy hulle bes sal probeer om haar te leer om te leer wat dit beteken om 'n kind van die Here te wees. Wat is julle antwoord op dit? Kruit, is die regte antwoord. Sy bring haar gou nader. En kom hou ons sommer oor die boek, oor die Katrien, jy verstaan nie. Maar jy moet weet dat Jesus vir jou vanoggend kom sê hy is ongelooflik lief vir jou, dat jy syne is, en dat hy alles prys gegee het, sodat jy in hom kan behoort. Daarom doop ek jou in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Amen. Ek wil gou dit ook bietjie anders te doen as gewoon, ek wil julle moet gou hier onderkom staan, en dan wil ek gou die oumas en die oupas, en die broers en die susters van die gesin vrou om vorentoe te kom en dat hulle hulle hande op julle lê terwyl ons 'n seëngebed oor julle, en oor ek Katrien gaan sing, so julle onder sal kom staan. En aan al die oumas en oupas of vriende en familie wat graag hulle hande wil kom oplê as 'n teken van die seën van die Here, dit ek kom doen terwyl ons die seënlied oor Lys sing. En dis oor my gebed terwyl julle julle hande op hulle lê en ons die seëngebed sing, dat julle vandag ook herinner sal word dat iewers die Here daai commitment ook aan julle gemaak. So kom ons sing 'n seëngebed vir hulle.
Ja, Heere God, dankie dat u hier is. En dankie dat u die een is wat die volhouer is van die verbond wat u met Katrien gemaakt het. Dat u die een is wat haar nooit gaan los. En dankie dat ons saam met haar mama en haar papa en haar twee boeties hier met 'n verwagting kan leef. Dat u om elke hoek en draai self van haar gaan openbaar in haar lewe. Dat u om elke hoek en draai van gaan kom wys hoe ongelooflik lief u vir haar is. Dat die gereeld in haar lewe van haar kom wys oor waar die lewe eindelijk gaan en wat werklik betekenis het. En dat onze verwachting in die geest kan het, ons voor 60 jaar kan terugkijken oor haar leven, kan sien hoe die deel was van haar leven, maar hoe sy ook gekies het om u te volg. Ek kom betrachtig het vandag vir hulle as gesin, en sommer net 'n kostbare herinnering sal wees van hoe kostbaar hulle vir u is, en hoe onbeskryflik groot, en hoe roekeloos die genade eintlik is. En mag vandag sommer net vir hulle reminder kan kom wees, waar u vinger op elkeen van hulle kom sit, en sê, jy is myne. Kom bid het in die kostbare naam, die een wat ons moontlik gemaak het om deel te word van die familie van God. In die naam van Jesus Christus. Amen.